Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom by ons Oordenkingtyd saam, waar ons kyk bietjie na Spreuke, die boek van Spreuke en alles wat ons uit dit uit kan leer. Ons trek vandag by hoofstuk 10 en ons lees in vers 2. Goed wat onwettig verkry is, bring geen blywende voordeel nie. Om reg te lewe, red 'n mens van die dood. Nou, hierdie gedeelte is so mooi en dit kom leer ons iets van wanneer ons ons eie sin of dinge in die lewe op 'n onwettige of slegte manier kan probeer kry, gaan dit absoluut geen voordeel in ons lewe dra nie. En ek dink hierdie so harde beginsel, maar dit is so waar ook. Want wanneer ons dinge op ons eie manier doen, wanneer ons dinge op 'n onwettige of slegte manier of 'n bose manier probeer verkry, of het nou is by die werk, of het nou is in 'n verhouding, of het nou is deur manipulasie om iemand in 'n rigting in te stuur, gaan dit geen voordeel bring nie. Inteendeel, dit gaan net seer maak en dit gaan verwoesting bring in jou eie lewe en selfs ook in ander mense se lewens. En dan nog boop dit kom die skuldgevoelens en dit gaan jou al vasbind en die duiwel gaan kom en hy gaan met jou kop en jou gedagtes ook kom mors en jou sleg laat voel. En daarom kom sê die gedeelte, maar leef liewer reg, kies die regte ding, leef op God se manier. Nou, hierdie is 'n groot ding, die keuse lê by my en by jou. Gaan ons die regte dinge doen in lewe? Gaan ons die regte Godspad stap om dinge op die regte manier te verkry en te doen in 'n besigheid en verhoudings met ons kinders? Of gaan ons eie keuses volg, ons eie kop, ons eie hart volg en dalk, as ons dit volg, kan ons dalk mense seermaak. Kom ons begin God te ken in al ons keuses en al ons dinge wat ons doen en hy sal ons die regte pad laat loop. Hy sal laat ons die regte ding op die regte manier doen en so ook gaan niemand seer kry nie en so ook gaan jy ook nie verwoesting veroorsaak nie. Maak dit ook jou gebed vandag as jy dalk al verkeerde keuses gemaak het op so 'n manier of as jy wil in die toekoms sulke keuses maak. Kom ons bid saam. Here, so baie dankie Here dat ons net U kan ken en Here, ek bid dat ons elkeen wat vandag hierna luister, Here, nie dinge sal doen op ons eie manier om ons eie sin permanent te kry nie. Vader, ek bid, soos hierdie gedeelte sê, dat ons die regte keuses sal maak, dat ons die regte ding sal doen. Maar Vader, ek weet, hierdie is soms moeilik en hierdie is nie altyd so eenvoudig nie, maar Here, met U hulp, in verhouding met U, met die Heilige Gees, glo ek regtig waar, ons kan altyd by die regte antwoord uitkom. Here, daarom bid ek, help ons, lei ons, dat ons na U stem sal luister en dat ons vorentoe sal kan gaan met dit. Here, dankie, net wat ons U kan ken in die goed. En Here, vir almal wat dalk met verkeerde keuses, verkeerde dinge, slegte maniere die goed gekry het wat hulle wou en seer gemaak het, bid ek vir genesing en Here dat U hulle ook sal help vir die pad van herstel. Dankie Here Jesus, in Jesus naam bid ons. Amen. Baie dankie dat jy vandag hier so ingeskakel het by ons. Tot ons jou weer sien. Lekker dag. Goed gaan.